Welkom terug by ons 40 dae pad van die kruis. Die weg, die waarheid en die lewe. Dis vandag dag 21. Die bewering is dat die engel in 'n grot aan Josef verskyn het in 'n droom, nadat Herodes die grote gesterf het, om Josef opdrag te gee om Jesus en Maria terug te neem Israel toe. Josef het besef na wat alles met hulle gebeur het, dit gaan nog steeds 'n risiko wees en gaan vestig hulle in Nazareth, hulle dorp van herkoms. Nou ons sal dink dis maar terloops dat Jesus in Nazareth groot geword het, maar dis alles behalwe. God het dit beskik. Ons lewe is 'n groepering van moeilike omstandighede buite ons beheer. En as gevolg daarvan raak ons gedagtes en gevoelens ook buite beheer. Voel dit asof God jou verlaat en vergeet het. Voel dit asof jou gebede teen die plafon vasslaan. Hier is iets wat jy moet onthou. Dit waardeur jy alles gegaan het, is nie belangrik nie. Wat belangrik is, is jou bestemming. Jesus se impak was bepaal deur waar hy geëindig het, nie waardeur hy gegaan het nie. Mag jy 'n geseënde dag hê.